Mila Muis en die verlore sterretjie. Een aand toe die maan blink oor die veld, kom Mila Muis uit haar kliphuisie gekruip. Skielik sien sy iets wat glinster in die gras. Sy hardloop nader en roep verbaas. Ag nee, dis 'n sterretjie. Jy hoort mos in die hemel. Die sterretjie sug. Ek het afgeval toe ek te hard gewink het vir 'n maatjie daarbo. Nou weet ek nie hoe om terug te kom nie. Mila dink vinnig. Sy kan dit nie alleen doen nie. Ek weet, ek sal my 2 voeltjie vriende roep. Sy roep hard. Pikkie, Flappie, kom, help! In 'n oogwink fladder Pikkie die voeltjie en sy maatjie Flappie nader. Mila verduidelik die plan. Hulle bind toe 'n dun touwtjie vas aan die sterretjie en dan aan die 2 voeltjies se pote. Reg, maatjies, sê Mila. Vlieg so hoog as julle kan. Met groot geswoeg vlieg Pikkie en Flappie op, hoër en hoër, totdat die sterretjie weer sy plek tussen die ander sterretjies kry. Die hemel het sommer nog helderder begin skyn. Dankie Mila, roep die sterretjies bly. Daardie aand het Mila weer in haar kliphuisie gaan lê. Sy glimlag toe sy die sterretjie sien. Hy het vir haar 'n oogknip gegee. Benny die modderbal. Benny het heerlik in die modder gespeel op pad na sy maatjies. Hy het gelag en geplas dat die modder oral oor hom gespat het, van sy ore tot by sy bootjies. Hy rol sommer soos 'n bal deur die modder en spring weer regop. Nou lyk ek net soos 'n modderbal, lag hy vir homself. Toe hy sy maatjies by die parkie sien speel, Hasie, Bokkie en Inkie, waai hy vrolik en roep, "Hallo almal!" Maar sy maatjies hou skielik op om te speel. Hulle staar groot oog na Benny. Wat is dit? Fluister Hasie. Ek weet nie, sê Bokkie en trek sy ore plat. Dit lyk soos iets groots en snaaks, sê Inkie. Skielik begin almal hardloop. Hasie hop agter 'n boom in, Bokkie draf vinnig weg en Inkie spletter sommer in die water in. Niemand weet presies wat hulle gesien het nie. Hulle weet net dit was iets ronds en modderig. Benny staan verward. Maar dis mos net ek, sê hy saggies, en sy hartjie voel bietjie seer. Hy hardloop agter hulle aan en roep, "Wag!" roep Benny. Hasie en Beertjie loer stadig agter die boom uit en Inkie kom uit die water uit. Toe begin hulle almal lekker te lag. "Ag Benny," sê Hasie, "ons het gedink jy's 'n groot modderbal. Jy het regtig so snaaks gelyk," giggel Bokkie. "Ek het net modder en pootjies gesien," kwetter Inkie. Benny glimlag breed. "Dis net ek is vol modder." Almal giggel weer en toe besluit hulle om in die rivier te spring. Hulle het geswem, gelag en gespat, totdat al die modder van Benny se pels afgespoel het. Die son het warm geskyn en die diertjies se laggies het oor die hele parkie weer klink. Toe Benny uit die water klim, blink sy pels skoon en mooi in die son. "Nou lyk jy weer soos ons Benny," sê sy maatjies en gee hom 'n drukkie. Beertjie en Hasie se piknik. Beertjie en Hasie het 'n piknikmandjie vol kossies gepak vir 'n lekker piknik saam met hul maatjies. Hulle sien al heel week uit na die dag by die rivier.
Daar gaan hulle heerlik swem en speel saam met al hul maatjies. Na so 'n tydjie van lekker speel en swem, sê Beertjie maar hy is nou so honger. Beertjie en Hasie het 'n plekkie onder die groot appelboom vir hul gesoek om onder te sit. Hulle het skaars onder die groot boom gaan sit, toe val iets op Beertjie se kop. Eina, wat is dit? Beertjie draai om en sien dat dit 'n groot rooi appel was. Hasie lek sy lippies af. Beertjie vat 'n groot hap van die appel. Lekker, dis darm soet. Maar o jene, toe sien hy iets beweeg in die appel. Hy skrik so groot dat die appel uit sy hand rol. Hasie begin uit sy maagie uitlag. Dis net 'n ou wurmpie. Wurmpie kyk baie kwaai vir Beertjie en sê, dis my appel die hoor. Toe val daar nog 'n appel uit die boom. Die keer langs Hasie. Die appel is net nog rooier as die eerste een. Die keer vat Hasie 'n lekker groot hap. Maar o jene, daar is ook 'n wurmpie in die appel. Beertjie sê ons moet maar die appels los vir die wurmpies en ons eie kossies eet. Hasie maak die mandjie oop en kan nie wag om sy lekker broodjies te eet nie. Maar toe hy sy broodjies soek, toe sien hy net klomp wurmpies in die mandjie rond beweeg. Ag nee man wurmpies, waar is ons kos? Al die wurmpies het Beertjie en Hasie se kos opgeëet. Gelukkig kom Wasbeertjie en Jakkels by Beertjie en Hasie aan en vra of hulle ook by hulle kan sit onder die groot boom. Toe hulle hoor dat die wurmpies al hul kos opgeëet het, het Wasbeertjie gesê, maar hulle het oorgenoeg kos en heerlike appels. Die 4 maatjies het heerlik saam geëet en toe hulle maagies vol geëet was, was daar nog oorgenoeg kossies vir al die honger wurmpies. Op soek na 'n maatjie. Diep, diep onder die see bly daar 'n groot groen seeskilpad. Hy bly saam met sy mamma, pappa en klomp boeties en sissies. Skilpad is moeg om heeldag net saam met sy boeties en sissies te speel. Sy wil so graag net 'n maatjie hê. Waar hulle bly, is daar niks maatjies nie. Vandag is die dag wat ek 'n maatjie gaan maak, sê Skilpad. Skilpad het haar sakkie gepak vol kossies en water. Die see is mons groot. Ergens daar buite moet 'n maatjie wees. Skilpad het besluit om na ontbyt die pad te vat. Dan is haar maagie lekker vol kos. Na ontbyt moet sy eintlik help met die skottelgoed. Dis haar beurt, maar sy gaan haar boetie omkoop met 'n lekker sjokolade en vir hom vra dat hy skottelgoed moet was in haar plek. Jippie, ek is reg. Dis die eerste keer wat sy weg van die huis gaan wees. So sy voel so bietjie bangerig, maar baie opgewonde. Sy begin swem en swem en swem, maar sien niks. Wag, ek sien iets, sê sy. Sy swem nader aan die voorwerp. Maar dis net 'n ou skoen wat sy sien. Sy swem verder en swem en swem. En sien daar ver klomp borrels. Opgewonde swem Skilpad sommer nog vinniger. Dis 'n seekat. Hallo seekat, sê Skilpad. Hallo, wat maak jy hier? Vra seekat. Ek is op soek na 'n maatjie, sê Skilpad. Ek ook, sê seekat. Kom ons swem saam en soek 'n maatjie saam. Hulle swem en swem en swem. En toe sien hulle 'n visie. Hallo, sê Skilpad. Ons is op soek na 'n maatjie. Weet jy waar ons 'n maatjie kan kry? Vra Skilpad. Die vis is so bly, want hy soek ook 'n maatjie. Nou swem Skilpad, die seekat en die visie saam om te soek na 'n maatjie. Terwyl hulle saam swem, speel hulle te lekker en gesels omtrent
Hulle swem en swem, maar sien weer niks maatjies nie. Tot hulle skielik 'n groot dolfyn sien. "Hallo," sê skilpad. "Ek is op soek na 'n maatjie." "Maar hoekom?" vra dolfyn vir skilpad. "Jy het dan 2 maatjies langs jou." Skilpad draai om en kyk vir seekat en visie en begin lekker uit sy maag uit lag. En toe lag hulle almal te lekker saam. "Ons het mekaar as maatjie," sê visie. Dolfyn het gevra, "Kan ek ook julle maatjie wees?" "Ja, natuurlik," sê skilpad. Skilpad was so bly. Nou hoef hy nie meer te soek vir 'n maatjie nie. Hulle 4 was van toe af baie groot maatjies en hulle het elke dag so lekker saam gespeel. Die brandweerman. Hasie en pappa was by die winkel en is nou op pad huis toe. Hasie stap met 'n groot sak vol vrugte. Hy stap op die sypaadjie en moet nou oor die pad stap. Hy kyk links en hy kyk regs. Sy mamma sê altyd, jy moet sommer 2 keer links en 2 keer regs kyk, voor jy oor die voetoorgang stap. Ia, hoor Hasie skielik. Wat is daai geluid? En dit raas nou net al hoe harder. Hy sien niks. Hasie en pappa stap oor die voetoorgang. Hulle was skaars op die sypaadjie, toe kom daar 'n groot rooi trok met 'n lang leer en 'n baie groot opgerolde pyp verbygejaag. Die sirene is so hard dat Hasie gryp na sy ore. Die sak vol vrugte val op die grond en rol in alle rigtings in. Dis net appels en pere waar jy kyk. Hasie sit nou sommer op die sypaadjie. Is jy okay, vra pappa? Hulle bly net af in die straat en Hasie en pappa gaan koop altyd saam kos. Op pad winkel toe is daar 'n baie groot parkie waar hulle altyd stop om te speel. Daar is 'n glyplank, 'n swaai en klomp snaakse voorwerpe waarop jy kan klim en klouter. Milo hul worshondjie stap partykeer saam, maar net as hulle vinnig winkel toe gaan om roomys te koop. Gelukkig het Milo nie saamgestap vandag nie. Sy arme ore sou nooit gehou het nie. Is jy okay, vra pappa weer? Hasie hou nog steeds sy ore styf toe. Ja, ek dink so. My ore is nou net 'n bietjie seer, sê Hasie. Hasie kyk na pappa. Wat was daai en hoekom raas dit so baie? Daai was 'n brandweerwa, sê pappa. Oom Seekoei, pappa se beste vriend, is 'n brandweerman. Maar wat doen hulle? Vra Hasie. As daar 'n vuur uitbreek, dan ry hulle met die groot rooi brandweerwa na die vuur toe en blus dit. Daar is dan klomp brandweermanne wat mooi saamwerk. Hulle spuit dan die klomp water met die groot lang pyp, sê pappa. Onthou jy, verlede week het die groot oop veld begin brand, wat langs jou skole, sê pappa. Ja, ek onthou, sê Hasie. Toe ons by die venster uitkyk, was dit net rookwolke. Die hele lug was vol grys rook. En dit was baie moeilik om asem te haal. Die juffrou het al die vensters dadelik toegemaak. Al die kinders moes vinnig die skool ontruim, totdat die vuur geblus was, sê Hasie. 'n Brandweerman se werk is om vure te blus. So as die brandweermanne hoor dat daar ergens 'n brand is, dan moet hulle baie vinnig maak en vinnig ry, sodat die vuur nie versprei nie. Daarom het die brandweer verby ons gejaag, sê pappa. Hulle moet daai vuur vinnig gaan blus. In die groot brandweerwa is daar 'n baie groot watertank wat propvol water is. Die groot pyp is vas aan die tank. Dan spuit hulle die water oor die vuur tot die vuur dood is. Pappa help vir Hasie om al die vrugte wat uit die sak geval het weer op te tel. Weet jy wat?
Ek dink, ons kan môre vir oom Seekoei gaan kuier by sy werk. Dan kan hy vir jou 'n bietjie rondwys. En hy kan vir jou ook wys hoe dit binne 'n brandweerwa lyk. Ja, dis 'n baie goeie plan, skree Hasie. Waldy en Hannie se slak avontuur. Waldy en Hannie is tweelingboeties. Hulle speel elke dag in die tuin. Op 'n dag hardloop Waldy met sy bal. Hy kyk om, maar waar is Hannie? Hannie, waar is jy? Roep hy. Toe hoor hy 'n fluister. Shh, hier, onder die bos. Waldy kruip vinnig nader. Daar lê Hannie plat op sy maag. Hy hou 'n groot vergrootglas vas. Kom kyk, sê Hannie. Waldy pik en kyk saam. En wat sien hulle? Baie slakkies. Nie net gewone slakkies nie, slakkies wat partytjie hou. Hulle lag so lekker en kan nie glo wat hulle sien nie. Een slak dra 'n blom as 'n hoed. 'n Ander slak hou 'n blaar soos 'n ballon vas. En toe praat die slakkies. Hallo boeties, welkom by ons partytjie. Waldy en Hannie kyk vir mekaar. Toe voel hulle iets snaaks. Hulle is besig om te krimp, al hoe kleiner, tot hulle so klein soos die slakkies is. Wow, roep Waldy. Nou, kan ons saam speel, sê Hannie. 'n Groot slak roep. Klim op, dis tyd vir die groot slak resies. Waldy spring op 'n geel slak. Hannie kies 'n groen een. Reg, gereed, hier gaan ons. Die slakke skuif, stadig, maar vir die boeties is dit so vinnig. Hulle moet net vashou. Waldy se slak gaan om 'n klip. Hannie se slak gly oor 'n nat blaartjie. Hulle lag, hulle giggel, hulle hou styf vas. Hoera, hoera, roep al die slakkies. En die wenner is, hulle is gelyk op. Toe skyn die son baie helder. En boef, Waldy en Hannie is weer groot. Hulle lê onder die bos. Was dit regtig? Fluister Waldy. Hannie glimlag en een van die slakkies knip vir hulle oog en die ander ene wikkel sy lyfie. As die wind weer reg waai, sal ons weer 'n slakpartytjie hou. En so begin nog baie avonture in hulle tuin. Flipper die slim vissie. Flipper is 'n pragtige vissie. Hy bly in 'n baie mooi tuin saam met klomp insek en diere maatjies. In die tuin was daar die mooiste blomme en baie vrugtebome. Een van Flipper se baie maatjies was Slakkie. Slakkie het dit so geniet om al die soet blaartjies te eet. Daar was ook pragtige voëls wat die pragtigste liedjies gesing het en die paddas wat die heel dag gekwaak het. Flipper het in 'n groot dam gebly saam met vissies en klomp oulike eentjies. Soos die weke verbygegaan het, het die klein maatjies gesien dat die gras en plante besig was om dood te gaan. Hulle kan nie verstaan hoekom dit gebeur. Die bye kon nie meer styfmeel versamel nie en die slakkies het omtrent niks meer kos gehad om te eet nie. Die skoenlappers, bye en al die klein insekte se kos was amper op en hulle moes gou 'n plan maak om na 'n ander tuin toe te trek waar daar genoeg kos was. Flipper was so hartseer om sy maats so ongelukkig te sien. Hy het besluit hy moet iets daaraan doen. Hy het begin om oulike toertjies in die water te maak. En soos hy die toertjies doen, het daar klomp water
uit die dam gespat. Die insekte het Flipper se watertoertjies so geniet. Flipper het toe besluit om dit elke dag te doen. En gou het die gras en blomme langs die dam weer begin groei. Hulle het besef dat wanneer Flipper sy toertjies gedoen het en die water uit die dam gespat het, het die gras en blomme nat geraak wat om die dam groei. Flipper het al die tuinmaatjies gevra om by die dam bymekaar te kom. Hy het aan 'n wonderlike plan gedink om die tuin te red. Flipper het vir hulle gesê, hulle moet saamwerk en daagliks water uit die dam vat om die gras en blomme nat te maak. Die maatjies was so opgewonde oor die goeie idee, omdat almal baie van hulle tuin gehou het en nooit daar wil wegtrek nie. Die voëls het klein dun takkies versamel en die goggas het oulike blare bymekaar gemaak. Hulle het klein blaar emmertjies gemaak en het elke dag die klein emmertjies vol water gemaak. Flipper het ook water om die dam gespat. Die insekte het die gras, blomme en bome so elke dag nat gegooi. En paar weke later was die hele tuin groen en weer vol lewe. Daar was sommer baie kos. Daar was sommer baie meer kos. Die bome en plante het so mooi gegroei. Klein insekte, tuindiere en voëls het van ver gekom en gehoor van die mooi tuin. Hulle wou ook in die pragtige tuin bly, want die tuin waar hulle gebly het doodgegaan van die droogte. Flipper het al die nabye tuine se diertjies vertel van sy goeie plan en hoe om hulle tuine weer mooi groen te kry. En soos die nuus versprei het die tuine met damme ook die water gebruik om die gras, bome, blomme nat te maak. Flipper het die tuin gered met sy slim plan en die harde werk van al die klein dieremaatjies wat daar gewoon het. Die tuin was weer vol lewe en almal was gelukkig, veral Flipper. Hy was so bly om al sy tuinmaatjies weer gelukkig te sien. Die nuuskierige varkie. Eendag was daar 'n groot varkie. Hy het in 'n groot varkhok gebly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Al wat hulle heeldag gedoen het, was net eet. Dis iets wat hy baie geniet het toe hy klein was. Die boer het altyd vir hulle die heerlikste kossies gebring. Hy het die meeste van die mielies gehou. Soos hy groter geword het, het hy gedink, maar al wat ek doen is eet. Ek is moeg van eet. Ek eet heeldag lank. Daar moet mos iets beter wees as net om heeldag te eet. Hy het gewonder, wat is aan die ander kant van die varkhok? Hy het al probeer kyk deur die houthek, maar kan nie eintlik iets sien nie. Hy hoor net verskillende geluide en hy wonder altyd wat maak daai geluide. Soos die dae aangegaan het, het hy probeer om uit die hok te ontsnap. Dit is so moeilik. Hy het in die hoekie van die hok gaan sit en rus. Soos elke dag maak die boer die hek oop en bring kos vir hulle. Net toe hy moed wou opgee, toe dink hy, wag 'n bietjie, die boer kom dan nou elke dag by die hek in. Ek moet nou net mooi kyk hoe hy die hekkie oopmaak. Hy sien die boer het 'n groot swart krat met al die groente daarin. As ek nou net daai krat kan kry, dan kan ek op die krat spring en by die ketting uitkom. Hy gaan nou die boer se aandag moet aftrek. Hy wag tot die boer al die kos uitgegooi het en weer die hek oopmaak.
Hy hardloop tussen die boer se bene en om sy bene, die boer skrik so groot. Hy hardloop vinnig uit by die hok. Wat gaan aan met daai varkie? My plan het gewerk. Hy was nog nooit so bly nie. Hy voel so verlig. Hier is my kans. Ek gaan net wag tot die boer wegloop. Hy skuif die krat voor die hek en spring op die krat. Hy maak die hekkie stadig oop met sy snoet en hardloop vinnig uit. Hy volg die geluid. Kwak, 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 kwak. Wat is dit? Daar sien hy die diertjie wat so maak. Hallo, wie en wat is jy? Ek is 'n eentjie, sê die eentjie. Varkie vra toe of hy sy maatjie kan wees. Ja, ek hou baie daarvan om nuwe maatjies te maak. Eentjie sê toe, kom stap saam met my, dan gaan wys ek vir jou al my ander maatjies. Moo, moo. Wat maak so? Vra varkie. Dis 'n koei, sê eentjie. Hy hoor toe 'n diertjie wat baie mooi sing. En wat sing so mooi? Vra varkie. Dis 'n voeltjie wat jy daar hoor. Hulle stap toe nog 'n entjie tot by die dam. Kyk al jou dieremaatjies. Eentjie sê ja, op hierdie plaas is hier klomp maatjies. Varkie het toe klomp nuwe maatjies gemaak. Daar is 'n hondjie, 'n katjie, 'n voeltjie, 'n skapie, 'n bokkie, 'n perdjie en 'n koeiemaatjie. Dis darm baie maatjies. Hulle het so lekker gespeel en gesels in die groot dam. Toe dit laat middag raak, toe was dit weer tyd dat die boer vir die varkies moet kos kom gee. Toe die boer by die varkhok kom, toe sien hy maar die hek is oop en daar's 'n krat wat voor die hek staan. Hy dink toe, o jene, ek het mos die swart krat hier gelos. Dis seker hoe die vark dan nou hier uitgekom het. Hy hoor diertjies by die groot dam. Hulle is besig om te speel in die water. Ek dink dis 'n goeie idee. Ek gaan elke dag na ontbyt, gaan ek vir die varkies die hek oopmaak. Dan kan hulle heerlik buite speel by die dam en by die ander diertjies. En wanneer dit weer donker word, dan sal ek weer die hekkie toekom maak. Die varkie het so lekker gespeel, dat hy begin honger raak het. Hy het toe vinnig terug na sy varkhok gegaan en daar het hy gesien, daar is nog lekker kossies. Hy het die kossies heerlik gaan eet, die boer het toe die hok toegemaak en hy het die aand so lekker geslaap onder die sterre. Die volgende dag, toe hy wakker word, toe sien hy die boer kom maak die hek oop. Hy was so bly. Hy het toe vir sy boeties en sissies gesê, kom, ek wil vir julle iets wys. Hy wys toe vir hulle dat die boer die hek oopgemaak het en hulle kan nou lekker buitekant toe gaan. Hy vertel toe vir hulle wat die dam is en hulle gaan maak toe maatjies met al die ander diere. Die boeties en sissies was so bly dat hulle klomp ander maatjies ook gemaak het. Lilliput en haar pratende hassies. Lia is 'n oulike 2-jarige dogtertjie. Sy is dol oor hassies. In haar kot is daar 2 oulike hassies wat elke aand saam met haar slaapies. Hulle is grys. Die een het pink oortjies en die ander een het wit oortjies. Sy speel gewoonlik in haar kamer met hulle. Sy het natuurlik ook 'n klein pink hassie wat oral saam met haar gaan. Soos sy met haar hassies op die mat speel, praat sy met hulle. Sy kyk vir hulle in hul oogies en maak 'n groot wens. Ag, ek wens julle kan tog met my gepraat het en saam met my gespeel het elke aand. Sy kyk na die hassies en skielik sien sy die hassies se oogies begin blink en hulle begin te beweeg en hulle praat met haar. Lia kyk verbaas na hulle en kan nie glo haar hassies kan praat nie. Mamma, papa, roep sy in 'n baie opgewonde stemmetjie. Kom kyk. Mamma en papa kom in die kamer in. Kyk, kyk, my hassies kan praat
En kyk hoe spring hulle rond. Mamma en pappa kan self nie glo wat nou gebeur het nie. Mamma en pappa sit op die mat saam met haar en kyk verbaas na die hasies wat so rond spring. Die hasie met die pink oortjies bring sommer in mamma se arms in en gee vir haar 'n stywe drukkie. Die hasie met die wit oortjies spring in pappa se arms in en gee vir hom 'n lekker stywe drukkie. Die hasie sê toe: "Ons is so lief vir julle. Dankie dat julle vir Lia ook so lief is en ook so mooi na ons 3 kyk. Ons kan sien julle gee baie om vir haar en ons." Lia begin te giggel en die hasies spring omtrent rond in haar kamer. Elke aand het hulle so lekker saam gespeel. Sodra Lia in die hasies se oogies kyk en haar wens maak, dan word dit waar. Die hasies speel dan te lekker saam met haar. Wanneer dit slaaptyd raak, dan spring die hasies in Lia se kot en wag vir haar. Sy hou hulle styf vas en so het hulle 3 saam aan die slaap geraak. En elke aand vlieg hulle na Droomland waar hulle op heerlike avonture gaan. Beertjie se verjaarsdag. Beertjie kan nie meer wag nie. Nog net 'n paar slaapies, dan verjaar sy. Die jaar gaan haar verjaarsdag by die groot Reënboogpark gehou word. Sy tel al lank al die slaapies af. Uiteindelik nog net 1 slaapie. Daai aand kon sy glad nie geslaap het nie. Die opgewondenheid het omtrent in haar geborrel. Toe Beertjie haar oë oopmaak, hoor sy die voeltjies buite sing. "Jee, jee, jee, dis my verjaarsdag," sê Beertjie baie opgewonde. Sy spring op en trek vinnig haar klere aan. Toe sy haar gordyne oopmaak, sien sy geen sonnetjie of blou lig nie. Sy sien net donker grys wolke en nee, reendruppeltjies teen haar venster afloop. "Nee, asseblief reën, hou op reën." Maar dit begin toe net harder en harder reën. "Mamma, mamma," roep sy, dit reën. "Ag nee, wat gaan ons doen? Die partytjie is by die park. Almal gaan ons nou nat reën," sê mamma. Nou huil Beertjie somme baie erg. "Ag nee, ons sal jou partytjie moet kanselleer," sê mamma, baie ontsteld. Pappa hoor hoe Beertjie huil. "Wat's fout?" Sy wys buitentoe met haar klein vingertjie. "Dit reën," huil Beertjie. "O jene." Pappa gaan op sy knieë en sit langs Beertjie. "Moet nie bekommerd wees nie. Ek sal aan 'n plan dink." Mamma en pappa het 'n baie slim plan gemaak. Mamma het al die maatjies se ouers gebel. Al die maatjies gaan hul reënstewels, reënjassies en sambrele na die partytjie toe bring. Die partytjie gaan definitief nie gekanselleer word nie. Pappa het gesê, nou gaan dit net 'n lekker modderverjaarsdag wees. Beertjie het opgehou huil en kon nie vinnig genoeg na haar kamer toe hardloop om haar reënstewels aan te trek nie. Toe hulle by die park kom, reën dit nog erg. Pappa het sommer vinnig 2 tente opgeslaan. Gelukkig is daar net 'n knoppie wat jy druk, dan slaan die tent se dak self op. Al Beertjie se maatjies was so opgewonde, want hulle het nog nooit 'n modderverjaarsdag bygewoon nie. Al die diertjies het so lekker gespeel en op en af gespring in die modderplasse. Hulle het die lekkerste modderspeletjies opgemaak en gelag en so lekker gespeel. Al die diertjies maatjies het so lekker gespeel
dat hulle nie eers agtergekom het dat dit opgehou reën het nie. Die sonnetjie het uitgekom en dit het sommer vinnig begin warm word. Jee, nou is dit tyd vir die groot reënboog glyplank, skree Beertjie. Al die maatjies het in 'n lang ry agter mekaar gestaan om beurte te maak om by die groot en hoë glyplank af te gaan. Die res van die dag het al die maatjies baie lekker saam gespeel, geswem en natuurlik heerlike kossies geëet. Hasie en Beertjie raak maatjies. Hasie is 'n baie klein en oulike hasie wat baie maatjies het. Hulle bly in 'n groot woud waar daar baie kos is en 'n pragtige dam waar hulle altyd lekker saam speel. Onder die groot boom langs die rivier hou hulle altyd piknik en speel te lekker saam. In die woud het daar ook 'n baie groot beer gebly. As Hasie en sy maatjies hom gesien het, dan het hulle vinnig weghardloop. Hulle was so bang vir hom. Maar arme Beertjie was alleen en wou so graag net 'n maatjie gewees het. Voor hy nog vir hulle kan sê, "Wag, asseblief wag, ek sal julle nie seermaak nie, ek wil net saam met julle speel." Dan het Hasie en sy maatjies al klaar weghardloop. Dae en weke het so verbygegaan. Een aand begin dit hard te reën en dit het gereën en buite die grot was dit sommer 'n groot storm. Hasie en sy maatjies moes vir 'n paar dae in 'n grot huisie bly. Gelukkig het al genoeg kossies gehad en het sommer lekker speletjies opgemaak om daar te speel. Gelukkig na 'n paar dae het dit opgehou reën en die sonnetjie het uitgekom. Hulle was so bly. Hasie was op pad na die groot bessieboom diep in die woud, want daar is die lekkerste en soetste bessies ooit. Hasie wou nie vir sy maatjies gesê het hy gaan soontoe nie. Hy wou net vinnig weggeglip het en hulle verras het met die lekkerste soet bessies. Hasie het gestap en skielik sien hy 'n groot modderpoel. "Ag nee," sê hy, "ek moet daardeur gaan, dis al pad na die bessieboom toe." Hy het gewonder, miskien moet hy maar net omdraai en huis toe gaan. Maar hy het besluit, hy moet net deur die modderpoel stap, want lekker bessies gaan hy vir sy maatjies gee vanaand. Hy het al klaar so ver gekom. Hasie het versigtig deur die groot modderpoel begin loop. Maar o jene, die modder was baie dik en glibberig. Hasie het nou vasgesit en kon nie beweeg het nie. "Help," skree hy, help asseblief." Hy was baie bang en het geweet, hy moes eintlik vir sy maatjies gesê het waarheen hy gaan, want niemand weet nou waar hy is nie. Hoe gaan hy uit hierdie modderpoel uitkom? Dit het begin donker raak. Hasie het begin huil en het so koud gekry van die nat en koue modder. Hy het sommer begin bewe. Skielik hoor hy iets in die bos, 'n tak wat kraak. O nee, skree Hasie, wie kan dit wees? Skielik kom Beer agter die bos uit. Hasie was so bang, maar kon nie die keer weghardloop nie. "Asseblief Beertjie, moet my nie seermaak nie, asseblief, pleit hy. Beertjie het gesê, "Ek sal nooit jou of enige van jou maatjies seermaak nie. Ek wil net saam met julle speel en ook jou maatjie wees. Maar julle hardloop altyd net weg, voor ek nog iets kan sê." "Wat? Rarig?" sê Hasie. "Ons het altyd gedink jy wil ons seermaak en daarom het ons altyd weggehardloop as ons jou gesien het."
Ai, Beertjie, ek is so jammer. Ai, soos jy kan sien, sit ek vas en ek wou net baie graag my maatjies verras het met lekker soet bessies. Dink jy kan my help? Beertjie is baie sterk en groot en hy het in die modder ingestap en vir klein Hasie opgetel en op sy skouer gesit. Hasie was so dankbaar en het vir Beertjie baie dankie gesê. Gelukkig was die bessieboom nou naby. Hasie en Beertjie het sommer 'n hele mandjie vol gaan pluk. Toe Hasie by sy maatjies uiteindelik kom, was hulle so bly om hom te sien. "Sjoe, ons het bekommerd geraak oor jou, want ons het nie geweet waar jy was nie," sê Takbokkie. En skielik kom Beertjie agter die bos uitgestap. Hasie se maatjies wou nog weghardloop. Gelukkig skree Hasie, "Nee, julle nee, wag. Hasie het toe vir almal vertel dat Beertjie net eintlik 'n maatjie wil wees en saam met hulle wil speel. En van daardie dag af was Beertjie ook een van hul maatjies. Hulle het lekker die lekker soet bessies geëet. En niemand was meer bang vir Beertjie. Beertjie was nou so gelukkig en het elke dag so lekker saam met hulle gespeel en kossies bymekaar gemaak. Beertjie het ook saam met al sy maatjies in die lekker, warm grot geslaap. Hasie se verjaarsdagkoek. Hasie word wakker met 'n nat soen op haar wang. Sy giggel. "Nee, wagter, moenie my lek nie." Maar haar hondjie lek haar weer. Hasie lag nog harder. Nee, sê sy en gee vir wagter 'n stywe drukkie. Hy klim onder die kombers in en lê 'n bietjie langs haar. Skielik hoor sy 'n bekende liedjie, die verjaarsdagliedjie. Dit word al hoe harder. Dis haar mamma, pappa en klein sussie wat vir haar sing. Hasie se oogies glinster van opgewondenheid. Hulle doen dit elke jaar op haar verjaarsdag. En soos altyd bring hulle vir haar 'n klein kolwyntjie met 'n kersie bo-op. "Môre my liefie," sê mamma. "Môre my pop," sê pappa. "Baie geluk met jou verjaarsdag." Haar sussie spring op die bed en gee vir haar 'n drukkie. "Hier's vir jou 'n presentjie," sê pappa. "Jippie, dis my verjaarsdag." Haar tannie het vir haar die mooiste koek gebak. Dit blink oral waar jy kyk. Heel bo op die koek staan 'n groot kersie in die vorm van 'n 5. Vandag is 'n baie groot dag. Daar is nog baie om te doen. Vandag hou hulle die partytjie by die rivierpark, net soos elke jaar. Mamma, pappa en tannie pak al die partytjie goed in die motors, tafels, stoele, 'n opslaan tent, koelhouers, partytjie boksies, komberse, ballonne, kolwyntjies en natuurlik die pragtige verjaarsdagkoek. Hulle ry lekker vroeg rivierpark toe, sodat hulle genoeg tyd het om alles reg te kry voor Hasie se maatjies opdaag. "Dis so lekker hier," sê Hasie terwyl sy die rivier se water hoor kabbel. Nie lank daarna nie, begin haar maatjies een vir een opdaag. Hulle swem, speel en lag te lekker. Pappa braai vir almal worsies met rolletjies. Dit is 'n perfekte dag. Maar net toe dit tyd is om vir Hasie te sing en die koek te sny, "Maar waar is die koek?" vra Hasie verbaas. Mamma kyk rond. "Waar is die koek?" roep sy uit. Almal was so besig met speel en swem dat niemand gesien het wat gebeur het nie. Die koek is weg. "Ons moet soek,"
sê Beertjie. Bokkie gaan dadelik op die grond en kyk vir leidrade. Kyk, krummels, sê hy. Beertjie wys na iets roois op 'n geskenk. Ek sien versiersuiker, sê hy. Hulle volg die krummels en die versiersuiker agter 'n groot bos in. Raai, wie kry hulle daar? Stoute Aapie. En wat het hy in sy hand? Die koek. Gelukkig het Aapie nog nie begin eet nie. Hy het net 'n happie van die versiersuiker geproe wat van die bord afgedrup het. Jammer, Asie, sê Aapie skaam. Ek kon net nie meer wag vir die lekker koek nie. Ek is regtig baie jammer. Almal lag. Mamma sit die koek weer op die tafel en Asie sê, jy kry sommer die eerste stukkie, Aapie. En so eet almal heerlike koek, lag lekker saam en Asie se spesiale dag eindig met groot glimlagte en vol avontuur. Die hasie met die lang ore. Eendag was daar 'n hasie. Die hasie se naam was Casper. Casper het baie lang ore gehad. Hy het in 'n groot woud gebly en het saam met klomp diermaatjies gebly. Baie van die hasies het vir Casper gespot. Casper het altyd baie hartseer geraak as hulle hom so lelik spot. Sy mamma het altyd vir hom gesê, moenie dat dit jou so pla nie. Ek kan sien dit maak jou baie hartseer. Jy het pragtige lang ore. Onthou, jy kan baie beter hoor as hulle. Soos die tyd aangegaan het Casper meer en meer van sy lang ore gehou. Sy lang ore het hom gehelp om teen hoë bome op te spring. Dit is net vir 4 weke lank wat die rivier so min water het. Dan begin die rivier weer stadig voller en voller water raak. As die rivier vol water is, dan moet hulle weer 'n hele jaar wag voordat hulle weer oor die rivier kan gaan vir kossies. Die tyd het weer aangebreek en al die diertjies van die woud is so opgewonde. Die rivier se water gaan nou een van die dae weer so min wees. Dan kan almal weer kossies aan die ander kant van die rivier gaan haal. Skilpad en Slakkie stap nou elke dag rivier toe om te kyk of die water al minder geraak het. En elke dag moet hulle net weer terug huis toe stap. Daar het klomp dae verbygegaan en die rivier se water bly net hoog. Die diertjies het bekommerd geraak. Hulle het besluit dat hulle almal onder die groot boom langs die rivier bymekaar gaan kom. Hulle moes saam aan 'n plan dink, sodat hulle oor die rivier kan kom, want hulle kos raak dan nou op. Casper het gedink, hy moet aan 'n plan dink. Hy het na sy aapmaatjie gegaan en vir haar gevra, maar hoekom julle dan elke keer oor die rivier? Sy het gesê, ons gebruik die lang varingplante wat af in die boom hang, om oor die rivier te swaai. Ons swaai van een varing na 'n ander varing. Casper bly so tydjie stil en sê, ek het 'n plan. Ons moet 'n brug oor die rivier bou. Dan kan almal oor die rivier gaan reg deur die jaar. Daar sal dan oorgenoeg kos wees vir almal. Casper het sy plan vir al die ander diertjies gaan vertel. Al die diertjies was so bly. Vir die volgende paar dae het almal mooi saamgewerk en varings gevleg. Die dag het aangebreek wat Casper die varings gaan vasmaak aan die ander kant van die rivier se boom. 1, 2, 3, hier gaan ek. Die varings was nogal swaar, maar gelukkig het Casper lang ore gehad wat hom gehelp het dat hy nie in die rivier val nie. Hoera, skree almal. Casper het toe die varings aan die boom vasgeknoop. Almal was so honger en hulle het in 'n lang ry gestaan.
om elk 'n beer te kry om oor die bruggie te gaan. Van daardie dag af hoef hulle nooit weer te gewag het vir die rivier se water om laag te raak nie. Diertjies het van ver gekom, elke dag om kossies te kry aan die ander kant van die rivier. Die diertjies wat vir Casper gespot het oor sy lang ore, het vir hom jammer kom sê. Hulle het ook gesê, baie dankie Casper, dat jy aan hierdie wonderlike plan gedink het. Ons is so bly jy het sulke lang ore, want nou het ons hierdie pragtige brug, en ons kan nou reg deur die jaar, kan ons lekker kossies gaan kry. Niemand van ons gaan nou honger ly nie. Casper het gesê, ag dankie julle, maar ek is net te bly dat ek aan 'n plan kon gedink het. Kom ons gaan dan gaan haal ons vir ons kos in die ander kant van die rivier. Ek is so lus vir daai soet blaartjies.